Goeiemiddag geliefdes. Weer 'n Woensdagmiddag wanneer ons bymekaar kan kom en 'n biduur kan hou. Maar voor ons begin, kom ons open met gebed. Ons dierbare, kosbare Heiland. Weer eens baie, baie dankie dat ons hierdie tyd saam weer kan deurbring en in u woord kan wees. Leer en lei ons, Here, want ons is so afhanklik van u. Gee ons daai insig en wysheid tot eer en verheerliking van u heilige naam, Jesus Christus. Amen. Vandag gaan ons praat van in hom lewe ons. Skriftuur is Handelinge 17 vers 28. Want in hom lewe ons en beweeg ons en is ons. Ons leef in 'n wêreld wat onafhanklik verheerlik. Van kleins af word ons geleer om op onsself staat te maak, ons eie pad te kies en ons eie toekoms te bou. Selfs as gelowiges kan ons maklik begin leef asof ons die beheer van ons eie lewens het. Maar Paulus herinner ons aan 'n diep waarheid. Ons is volkome afhanklik van God. In hom lewe ons. Elke asemteug is 'n gawe uit sy hand. Elke hartklop is 'n bewys van sy genade. Toe ons vanoggend ons oë oopmaak, was dit nie omdat ons onsself aan die lewe gehou het nie, maar omdat God ons nog 'n dag van genade geskenk het. Hy alleen is die bron van alle lewe. In hom beweeg ons. Elke tree wat ons gee, elke taak wat ons verrig, elke talent wat ons gebruik en elke stukkie krag wat ons besit, kom uiteindelik van hom. Ons dink dikwels dat dit ons vermoëns, opleiding of ervaring is wat ons dra. Tog is dit God wat ons elke oomblik onderhou en die krag gee om dit te doen wat ons doen. In hom is ons. Hierdie woorde gaan selfs dieper. Ons hele bestaan rus in God. Hy is nie net die skepper wat die wêreld eenmaal gemaak het nie, hy is ook die onderhouer wat sy skepping voortdurend dra. As hy sy onderhoudende hand vir een oomblik sou terugtrek, sou alles ophou bestaan. Ons leef nie onafhanklik van God nie. Ons bestaan omdat hy dit wil. Hoe klein maak dit nie ons trots nie. Alles wat ons is, alles wat ons het en alles wat ons ooit sal wees, is alleen deur sy genade. Daarom is daar geen plek vir selfvertroue wat God uitsluit nie, maar wel 'n nederige afhanklikheid van ons hemelse Vader. Jesus bevestig dieselfde waarheid wanneer hy sê: "Sonder my kan julle niks doen nie." Johannes 15 vers 5. Dit is nie net waar ons geestelike lewe nie, maar dit is waar van elke aspek van ons bestaan. Elke nuwe dag is 'n uitnodiging om opnuut te erken: Here, sonder U kan ek nie lewe, beweeg of bestaan nie. Mag ons vandag nie op ons eie wysheid, krag of vermoë vertrou nie, maar in kinderlike afhanklikheid ons hand in die hand van die Skepper plaas. Want die God wat ons die lewe gegee het, is ook die God wat getrou sal voorsien, onderhou en veilig deur elke dag sal dra. Kom ons neem hierdie woorde ter harte. En ons weet, ons is afhanklik van hom, ons hemelse Vader. Kom ons sluit af met gebed. Ons hemelse kosbare Heiland, dankie vir elke asemteug, elke hartklop en elke nuwe dag uit u genadende hand. wat kom. Vergewe ons wanneer ons leef asof ons afhanklik van onsself is en nie van U nie. Leer ons om elke dag ons volle vertroue in U te stel, want sonder U kan ek niks doen nie. Laat ons lewe vandag getuig dat U alleen ons bron, ons krag en ons onderhouer is. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Ek wil graag hierdie biduur afsluit met Jesus, die troue herder. Geniet dit in 'n genietvolle week verder. Jesus, die troue herder, roep ons om nou te kom. Hy hou sy kleine kudde veilig teen reën en storm. Kom in jou jongelingsjare, Kom in die bloei van jeug. Hy roep ons tot sy kudde, daar vind ons ware vreugd. Liefdevol, teerlik, saggies roep hy. Swerweling, swerweling, kom nou na my. Ek sal jou siel van die sonde bevry. Ek is jou herder en God. Jesus, die troue herder, moes eenmaal sterf vir jou. Tederlik klink sy roepstem, swerweling, kom toch gou. Haas jou, die vyand is buite. Vlug van sy wrede lis. Hier is die skape veilig, hier waar net vrede is. Liefdevol, tederlik, saggies roep hy. Swerweling, swerweling, kom nou na my. Ek sal jou siel van die sonde bevry. Ek is jou herder en God. Waarom nog langer aarzel? Wolwe wag voor die deur. Hulle verslind verdwaaldes, hulle sal jou verskeur. Jesus, die troue herder, roep wyl die skaries daar. Kom na my voor jy sterwe, kom na my vuil gekraal.